Hallo maat, welkom bij Glow. Ons praat verder oor ons reeks. Jy het die span gemaak. Hulle sê dat jy speel soos jy oefen. So as jy goed oefen, dan gaan jy goed speel. Wat was dit? Ek verbeel my seker maar net. Kom ons staan op en dan loof ons die Here lekker saam. Een boek vol helden in avontuur. Moet niet denken, het is fabels of een vier verhaal. Of van een oom wat op jou afgier. Dus een pa wat je lief het, wat jou weer gaan omhaal. Het is een schatkist vol van wonders. Maar jij alleen moet het oppak. Want op jou wacht iets bijzonders. Wat verwacht jij nou? Hij wil jou ontmoet. Of een vier verhaal. Of van een oom wat op jou afgier. Dus een pa wat je lief het, wat jou weer gaan omhaal. Dus een schatkist vol van wonders. Maar jij alleen moet het oopmak. Want op jou wacht iets bijzonders. Wat verwacht jij nou? Hij wil jou ontmoet. Die Bijbel. Terug, maats. Weet jy hoekom mens moet oefen voordat jy aan 'n wedstryd deelneem? Dit is omdat wanneer jy besig is om te speel en jy moet die bal gooi of jy moet hardloop, dan kan jy nie altyd onthou wat jy moet doen nie. Maar jou liggaam
onthou wat jy gedoen het toe jy geoefen het en dan word het jou eerste reaksie. Kom en sê jy het altyd geoefen om die bal te gooi van die doelse randjie af. Dan raak het sommer tweede natuur wanneer jy in die wedstrijd is. Nou maats, net so in die lewe moet ons ook ons geloofspiere oefen. Want wat jy elke dag doen, is dit wat jou hart en jou brein onthou wanneer iets slegs met jou gebeur. So, iemand wat geweet het hoe om sy geloofspiere te gebruik en te oefen, is Daniël. En kom ons luister na sy story in Daniël 6. Ons story vandag gaan oor 'n man met die naam Daniël. Daniël was 'n ambtenaar vir die koning met die naam Darius. Daniël was so slim geweest dat die koning Darius dit oorweeg het om hom in beheer te sit van die hele koninkryk. Die ander ambtenare het nie daarvan gehou nie en het probeer om fout by Daniël te soek. Maar hulle kon nie eers een ding kry wat Daniël verkeerd gedoen het nie. Die ambtenare besluit toe dat hulle Daniël se godsdienst teen hom gaan gebruik. 'N Groepie van die ambtenare gaan toe na koning Darius toe en stel toe voor dat die koning 'n wet maak wat sê dat almal in die land hom moet aanbid vir 30 dae. En enige iemand wat 'n ander god aanbid, moet in die leeukuil gegooi word. Koning Darius het gedink, dis 'n blink plan en teken toe hierdie wet. Toe Daniël hoor van hierdie nuwe wet, het hy huis toe gegaan en aangegaan om voor sy oop venster te bid en vir God te loof. Daniël het 3 keer 'n dag gebid, net soos wat hy altyd gedoen het. Die ambtenare vang toe vir Daniël waar hy bid en vat hom na koning Darius toe. Die koning was baie ontsteld geweest toe hy hoor dat sy wet vir Daniël in die moeilikheid gekry het. En hy het baie hard gedink hoe hy vir Daniël kan help. Maar omdat die koning die wet geteken het, kon niemand dit verander nie. Die koning beveel toe maar dat Daniël in die leeukuil gegooi word. Maar hy het ook vir Daniël gesê, mag jou God, wat jy altyd so dien, jou red. Die volgende oggend vroeg, het die koning terug na die leeukuil toe gegaan, om uit te vind wat met Daniël gebeur het. Hy roepte uit, Daniël, kon jou God vir wie jy altyd bid jou toe red? En Daniël antwoord toe terug, mag die koning lang lewe, God het die leeu se bekke toegesluit, sodat hulle niks aan my kan doen nie. Toe hulle vir Daniël uit die leeukuil uithaal, was daar nie 'n skrapie op hom gewees nie. Koning Darius sê toe dat die mans wat teen Daniël plannetjies gemaak het, in die leeuhok gegooi moet word. En die leeus het hulle sommer dadelik aangeval. Koning Darius stuur toe 'n nuwe wet uit wat sê dat almal respek moet hê vir die God van Daniël. Want hy is die God wat lewe en wat wonderwerke doen. Hy het dan vir Daniël van die leeus gered. Toe dit sleg gegaan het, het Daniël reguit huis toe gegaan en hy het gebid. Die Bybel sê dat Daniël gewoond was om 3 keer 'n dag te bid. Hy het nie begin bid toe iets slegs gebeur het nie. Nou maats, wat is jou eerste reaksie wanneer iets slegs gebeur? Hoi, skrik ek nou, wie was dit? O, hier onder, hallo, hierso. En wie is jy nogals? My naam is Katinka, ek het gehoor, jy praat van mense wat in 'n span is. Kan ek ook dalk binne in die span wees? Nou maar Katinka, dis regtig lekker om jou te ontmoet. Weet jy van watter span ek praat? Nee, dis Jesus' span. Weet jy wie Jesus is? Oh, Jesus' span? Ja, asseblief kan ek in die span wees. Dit is. En as jy deel is van Jesus' span, dan moet jy oefen soos wat jy wil speel. Net soos Daniël wat gebid het en toe, slegte goed gebeur toe, bid hy nog steeds.
maar Katinka, het klink vir my asof jy regtig mooi geluister het na ons Bybelstorie. Sê vir my, wil jy dalk die Glow Game Show aanbied? Oh, ek, regtig? Ja, natuurlijk. Nou, jy weet precies wat om te doen. Sê vir die maats, wat gaan ons nou doen? Maats, ek hoop jy het regtig mooi geluister. Ons gaan nou die Glow Game Show doen! By die Glow Game Show. My naam is Katinka en ek is julle aanbieder. Ons gaan vir julle 'n paar vrae vra en dan kyk jy of jy dit dalk kan antwoord. Die eerste vraag wat ek vir julle het is: waaroor het ons storie gegaan? A oor Dawid, B oor Daniel of C oor Samuel? Die regte antwoord is B, Daniel. Vraag nummer 2. Die les wat ons vandag geleer het is: A, speel soos jy wil, B, oefen soos wat jy wil speel, of C, jy hoef nie te oefen nie. Die regte antwoord is B, oefen soos jy wil speel. Vraag nummer 3. Daniel het hoeveel keer 'n dag gebid? A, 1 keer, B, 20 keer of C, 3 keer? Ja, die regte antwoord is C, 3 keer. Katinka van die Glow Game Show. Tot volgende keer. Bye! Maats, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het vandag by Glow. Van my Johanai. Van my Katinka. Tot volgende keer. Bye!